ek is Leah van die kerk en ons het getroud die 30 November 2013 in Wellington by Festa en Kynevallei wat dan by jou is. Dit was die winnerigste dag van 2013 en dit is iets wat my baie baie uitgestaan het van die videokamera wat ek het gehoor. Maar dit was die beste dag van my lewe en daar is niks wat ek sal wil verander nie. Dit is een groot keier. Advies vir bruide, moenie stres oor jou troudag hê. Dit is iets wat jy moet geniet en die proses geniet. Alles gaan uitwerk, al loop baie dinge skeef soos wat ons trou het, was dit nog steeds die beste dag ooit. So dit maak nie saak, niemand weet wat jy beplan het nie. So geniet dit, wees net. Almal wat saam met jou daar is, wil daar wees en wil saam met jou kuier en vir jou celebrate. Iets wat my uitgestel het van iets wat na die troue gebeur het, dis hoe lang na die troue. Maar ja, dit gaan dinge gaan baie goed. Ons loopbane het floreer en ons is nou 5.5 jaar baie gelukkig. Close your eyes. Does it almost feel like nothing changed at all? And if you close your eyes, does it almost feel like you've been here before? How I'm beginning to be an optimist about this. How I'm beginning to be an optimist about this. And the walls kept.